baie julle, dit is Heidi van Stencil Works. Ek vandagse projekkie wat ek vir julle wil wys is hierdie. Ek kry baie keer mense wat wil decoupage doen, maar hulle voel bietjie geïntimideer met groot projekte. Hierdie is 'n fantastiese manier om dit eers onder die knie te kry. Hierdie wat ek hier gedekoupage is, die design is Karoo Chic se A5 designs. Ek verkoop die A5 van A5 tot die deur designs. So dis enige tyd by my beskikbaar. Jy kan my in die enige tyd kontak. Goed. Dan dit is min of meer wat ons gaan doen. Ek gaan dit nou net 'n bietjie met 'n ander prentjie doen. Hierdie is die A5 wat ek reeds uitgeknip het. Ek het maar basies nou net gegaan en gaan kyk my rampie. Hierdie rampies is ook beskikbaar by my. Dit is van Rein Design Sinne. En ja, kom ons speel nou lekker verder. Goed, ek het my koud canvas het ek gegaan en ek het hom in twee lae van my baby's breath geverf. So hy is so lekker droog. Nou, as julle my vorige video's gesien het, het julle gesien ek gewoonlik voor ek stencil doen ek eers seal ek dit eers met my clear wax. Rede hoekom ek dit nie vandag gaan doen nie is omdat ons gaan werk met 'n sealer om die prentjie te plak. So jy kan nie 'n sealer sit op 'n oliebasis nie. Dit gaan nie werk nie. So en vir veiligheid wil ek nie 'n floppy strike nie. So dis hoekom ek hom so gaan doen. So wat ek nou eers gaan doen is ek gaan begin met die stencil werk. Hierdie is ons die stencil 45. Dit is eintlik vir scrapbooking, maar ja, ek hou van die effek wat hy gee. En ek gaan hom stencil, ek gaan 'n stencil kwas gebruik met hom. Dit gaan net makliker werk vir veral vir die fyner detail. En dan ja, kom ons begin met die stencil. Goed. Ek gaan nou stencil. Ek gebruik Far Far Away van Color Me se Vintage Carousel Collection. Ek skik maar altyd net my blik so bietjie want dan gaan lê die van die verf darm in die deksel, so dit maak dit makliker. Goed, dan nou wat ek doen is jy sit baie min verf aan en daai is nog steeds te veel, so jy haal dit op 'n stadium af. Jy kan dit nou op 'n stukkie papier of whatever doen. Wat ook al werk. En dan, al wat ek doen, jy kan jou stencil plak as jy wil. Ek gaan nou hom sommer net vashou. En dan begin jy deur hom te... Jy kan of die stip effek doen, of jy kan hom dan nou maar in 'n sirkelbeweging doen. Nou, ek gaan hom nou laat aangaan, maar soos julle weet, maak chalk paint bietjie frimmeltjies, omdat dit 'n chalk in het. Nou, ek vryf dit net af en nou, omdat ek hom gaan skuif, moet jy nou kyk, laat jy hom, jou volgende deel net reg het. As jy nou bang is, dat jy hier gaan droog maak, kan jy hom nou plak. Maar daar is hy. En dan gaan ons aan. Daar is hy. Nou het ons hom min of meer klaar. Nou wag ons net vir hom om heeltemal droog te word. Voordat dan nou die verder aangaan. Gaan ek so lank vir julle wys. Ek het baie vrae gehad oor hoe ons embellishments doen met die dasklei. Nou, dis baie maklik. Ek het hier een van Maldit se molds. Hulle is ook verkrygbaar by my. En dan is dit dasklei. Die gewone plain airdry klei. Wat ek doen is
Jy hoef nie die daskleur harig te braai nie, dis nie harde klei nie. So al wat jy kan hom so bietjie in jou hand gooi. En ja, dan sit nou speel met klei. Ek wil nou op die kant moet ek, so as jy hom gaan werk, gaan jy omtrent tot daar, moet jy klei, genoeg klei om amper die hele kant vol te maak, so ek gaan nou net begin en vir julle wys hoe maklik is dit om jou eie embellishments met klei, airdry klei te maak. So wat jy doen is jy begin, maak maar een worm en dan druk jy hom nou maar in, soos wat jy hom wil hee. En dan, ek het sommer een klein PVC pijpie vir my gesny. So wat ek nou doen is, nou rol ek hom. Ek kom rarig ver met die klei en dit is so lekker om mee te werk. Dan haal jy nou jou rand en maak jy skoon. Goed, en dan kan jy nou enig iets, jy kan een palet knife gebruik, jy kan enig iets gebruik. Ek is toevallig het hierdie klein lineaalkie. Nou al wat ek doen is ek glij hom nou boe oor. So dat ek een reguit platkant het. Goed, en dan kan jy nou net met jou, jy kan nou met water omspuit as jy wil. Ek het nou net die water hier nabij nie, maar ek wryf hom dan nou net, laat hy nou lekker stevig is, jy moet net jou rande moet skoon wees, want as jou rande nie gaan skoon wees nie, dan gaan jy dit sien. Goed, en nou, as jy hom wil uithaal, moet nie dit doen nie, vat jou en rol hom af. So jy kan nou sien, daar is jou, en as jy dus een krake het, kan jy nou net water vat, en dan wryf jy net liggies oor as waar jy barsies dalk maak. Ek hou van die grove gevoel. Kyk, ek gaan in elk geval hom hier afsny. Jy moet ook onthou dat jou airdry klei krimp 10%. So maak voorsiening, ek maak my goed altyd 'n bietjie te lank, so dat hy kan krimp en dan gebruik ek hom so. Jy kan die airdry klei knip ook as hy droog is. Goed, en dan, daar is die eerste deel van ons embellishments. Ek gaan nou gou vir julle een tweede enetjie wys, net dat julle mooi kan sien. Maak nie saak of dit hoe lank of hoe fyn die mold is nie. Het is baie makkelijk om hier te werk. Goed, en dan begin jy weer en jy maak net jou rande skoon. As jy dan nou wil nog aangaan en jy is bang, jy het nie genoeg nie. Thank you.
Goed, en daar is jou, daar het ek nog een gedoen. Jy kan hom nou snui vir so lang of so kort as wat jy hom wil hê. Lucky vir my is hy amper ewe groot. Maar ja, dis dan hoe jy, wat jy dan nou doen met jou airdry klei, jy kan het vastplak op jou, soos wat ek hier gedoen het, jy plak bo op jou project vast. Ek laat staan myne so dag voor ek hom verf. Uit en uit, jy kan hom dadelijk verf, ek is net iemand wat hard verf met die kwas, so ek is bang vir kwas halen, so dis al rede, maar ek meen jy kan hom dadelijk verf as jy wil. So ja, en daar het ons nou so embellishment so lang klaar gemaakt. En dan behoort ons stenselwerk nou droog te wees, so kom ons gaan. Hi julle, ok, my stenselwerk is nou droog. En nou gaan ons die prentjie opzet. Nou moet jy eers bepaal waar gaan jou, omdat ek nou nog die embellishments onder wil sit, gaan ek dan nou, moet ek sorg dat daar genoeg spasie is, so dis min of meer waar ek my rampie gaan wil hê. Ek probeer altyd maar so bietjie so meet. Goed, nou moet ons bepaal waar ek hom gaan sit. So, wat ek nou gaan doen is, ek merk nou min of meer, net dat ek 'n idee het, waar my prentjie gaan sit. En dan, as jy voel en jy besef jou, daai area waar jy wil plak is bietjie grof, vat ek net 'n sanding blok. Daar sy. Goed, so daar het ek nou maar gemerk, ek het hom nou lekker geskeer, so ek maak nou net dat die stof af is, en dan wat ek nou gaan doen is, nou gaan ek my prentjie plak. Maar nou, baie mense vra waarmee plak ek. Jy kan enige sealer gebruik, ek gebruik Calamie, so swaite sealer, wat 'n lieflike, sagte sealer is. Werk verskrikkelijk lekker, jy seal met hom, jy plak met hom, en dan gaan jy. So, ek gaan nou net my prentjie, daar waar my prentjie moet kom, gaan ek nou plak. Smeer ek my sealer aan. Daar sy. En nou gaan ek somme bo oor ook. Nou kan ek hom lekker genoeg sealer opsit, dat hy geplak word. En moet nie suinig wees met jou sealer nie, jy wil hierdie ding moet plak. En jy wil nie, hy moet loskom nie, so laat hy sit genoeg sealer aan. En vooral om jou rante, laat hy nie om jou rante oplig nie. En daar is hy, dan wag ons nou vir hom om droog te word, of haar om droog te word. Goed, sy is nou droog, so wat ek nou gaan doen is om die, soos wat julle op hierdie een sal sien, die half vintage look wat hy kry, doen ek met die clear wax en dan die dark wax. So kom ons doen dit. Goed, dan begin ek nou eers met my clear wax en jy smeer maar genoeg aan. Ons gaan nou eers seal met die clear wax. Probeer nie om op die prentjie self te gaan nie, ons gaan net rondom. Goed, en dan veer ons af, so veer die oortolliges af. Goed, en dan gaan jy nou met jou brown wax, want ons soek nou die type van een vintage look. Ek vat hom maar eers een bietjie lig met my hand. En dan vat jy weer jou en jy veer af. So jy kry daar een bietjie meer vintage gevoel.
Jy kan nou so donker gaan of so lig gaan soos wat jy wil. As dit gebeur en jy sien daar is 'n deel wat dalk vir jou te donker uitkom, vat jy net jou lappie en jy vat jou wit jou clear wax en jy wryf. Dit werk soos 'n uitveer. En dan moet nie vergeet om ook jou kante te doen nie. Goed, as jy dit dan nou klaar gedoen het, en jy is happy met hoe hy uitkom, goed, nou sit ek dit net eers een kant, en dan terwyl ek nou moet ons embellishment verf. So omdat ek die Far Far Away gebruik het met die stencil, gaan ek die Far Far Away ook gebruik om die embellishment mee te verf. Toch die stencilkwas gaan dan beter werk. Daar, nou, ek kan vinnig voel, my embellishment word nogal vinnig droog. Nou wat ons volgende gaan doen is, nou gaan ek weer met die gewone clear wax in. Ek gaan hom net so bietjie smeer. En dan wat ek doen, is nou vat ek om en ek vee af. Goed. En daar sy, nou gaan ons haar net absoluut die raam vastsit en daarvoor gebruik ek embellishment glue of jy kan houtgom ook gebruik.
En nou hier gaan ons klei op. En dan kan ik nou hierdie embellishment so lank verf. En ja, nou wacht ek, laat die klei droog word, dan distress ons dit en dan is dit die fynere detail. Ek het dit so bietjie laat staan, laat die klei net kan droog word. En toe het ek net met, precies soos wat ek gedoen het op die rampie, het ek nou maar onder ook gedoen. En dan het ek net lint opgepak. Hou dop, volgende week sal ek vir julle precies wys van begin tot einde hoe ek hierdie strikke van my doen. Ek hoop dit gee julle kans om 'n bietjie anders te dink om julle decoupage en julle embellishments en klei alles saam te gebruik. En ja, geniet dit en wys my op die sosiale media pages wat julle maak met die produkte. Lekker dag allemaal, bye bye.